maar vandag kyk ons oor God en bokse. God en bokse. Nou, bokse is een baie interessante ding. Nou, ek het een hele ander preek gehad, maar ek gaan bykie praat, en ek het een prentjie saamgebring, ek kon nie een aangepaste prentjie bring, ek gaan vandag prentjie preek, is het recht so met julle? Ok, so ek het nie een vastgestelde boodskap, en ek wil uit my hart die volgende bykie met jou gesels. Ek dink, dit is hoe baie van ons as mense voel, dat ons soos in een boks is. Jy weet, in die boks kan baie keer wees opstandighede, dit kan baie keer wees finansies, dit kan wees siekte, dit kan wees verhoudings, in huwelik op maakie saak wat nie. Maar ons as mense voel baie keer ingeboks in ons hele leefwyse, in ons hele lewe bestaan. Maar in die proses wat ons baie keer ingeboks is, en weet julle wat, baie keer is dit ons eie toedoen, wat ons onsself in 'n boks insit. Maar as gevolg, omdat meeste van ons in bokse bly, kom ons wees maar eerlik met mekaar, sit ons baie keer God ook in 'n boks. Baie keer is in die selfde boks waarin ek nie kan uitkom, jy sit ons God in hierdie boks. En het veroorsaak dat God in my lewe, in my denke en in my optrede beperk is. God is dit nie, maar in my lewe, omdat ek hom in 'n boks sit. En vanmôre wil ek jou help, dat ons God uit die boks uitkry. Dat jy, wat die boks jy jouself ook bevind, wat jy voel jouself druk, dat jy daar kan by uitkom. Maar die probleem is, hoe baie van ons sit in bokse, ons hele lewe lang, ons kom hier al by uit. Ons bid, Here, help my, help my uit. Maar ons kom hier uit. Ons klaar, ach, pastoor, dit is so zwaar om my last te dra. Maar broer, meneer, pastoor, is zwaar. Kom ons wees eerlik met mekaar. Of ons, kom ons sondag by kerk, dan maak ons asof ons nie in die boks is nie. Hoe gaan dit, Kallie? Nee, dit gaan baie goed. Maar frek, ek is so diep in die boks, ek kan nie uitkom nie. Maar dit gaan baie goed. Dit is ons maak. En dan kom die Heer en hy wil vir ons uithaal. En ek wil hê, jy moet saam met my lees, 2 Konings. Nou 2 Konings is net na 1 Konings as jy om dalk soek. 13 vanaf vers 14 gaan ons lees. Het gaan hier oor 'n koning wat na die profeet toe gaan. Elisa. En toe Elisa, hoor nou mooi wat hier die hele story is. En toe Elisa siek was aan die siekte waarin hy sou sterf, het Joas, dis nou die koning van Israel, afgekom na hom en oor hom geween en gesê, my vader, waarvan Israel en sy ruiters? Daarop sê Elisa vir hom, neem in boog en pijle, en hy het vir hom in boog en pijle geneem, en hy sê vir die koning van Israel, sit jou hand aan die boog, en het sy hand aan die boog gesit, en Elisa het sy hande op die hande van die koning gelê. Verder sê hy, maak oop die venster na die ooste toe, en hy het dit oopgemaak, en Elisa sê, skiet, en hy het geskiet. Toe sê hy, een pijl van oorwinning van die Here, en een pijl van oorwinning op Aram, jy moet die Arameërs volkome verslaan en afhef. Verder sê hy, neem die pijle, en hy het dit geneem. Toe sê hy vir die koning van Israel, slaan teen die grond, en hy 3 maal geslaan en opgehou. Daarop word die man van God baie kwaad, en dit is nogals gedoen wees op sy sterfbed. Ek weet hoe hy dit, maar ok. Word hy baie kwaad vir hom en sê, jy moes 5 of 6 maal geslaan, en dan sal jy die Arameërs volkome verslaan het, maar nou sal jy die Arameërs 3 maal verslaan. Tot so ver. Wat interessant. Nou wat hier gebeur, nou ek wil hier prentjie saambring, dit was deel van Ernest se prentjie, maar ek gedink is 'n baie cool prentjie. Het jy al die gesien? Dit was Robin Hood gewees, wat jy hier ingespeel het, so as jy die fliek wil gaan kyk.
Maar nou kom hy so. Kyk gou saam met my hierdie prentjie. Hier lê hierdie profeet op sterwe. Hy is amper, jy weet, hulle maak al die melk tyd vir begrafnis. En hier kom hierdie koning Joas na die profeet toe. En in die ander vertaling sê so af, hy het oor hom geval. En oor hom gehuil. Ek sê, Jesus, help net. So hy het nog kuier om te sê, is jou kuier nie? Hy het gekom vir hulp. En iets baie interessant wat hier gebeur is, was gewoonlik een profeet wat na een koning toe gegaan het. Maar hierdie koning het sy koningskap verloor. Hy dra nog die naam van een koning, maar hy verloor sy autoriteit en mag as koning. Hy gaan na die profeet toe, en hy gaan lê af op hom, en sê vir die profeet, my vader, so al van die manipulatie, situasie, wat hy hierdie ou nou wil net bykie bykom, en ek hou van hierdie woorde wat hy sê, waarvan is sal, met ander woorde herken, jy is eindelijk die ou wat in beheer is en nie ek nie. Jy is eindelijk die ou wat die ding aan die beweeg gesit het. Jy is eindelijk die persoon wat Esau voor toe gevat het, maar nie ek nie. Nou het ek jou hulp nodig. Maar die Aramees, ja, sê ek het nou weg, nie, Aramees, is teen my. Maar vanmorgen wil ek jou vat, na een prentjie toe, waar jy weer herstel moet word, as een oorwinnaar, as een koning. Jy is een oorwinnaar. Het jy dit geweet? Maak jy saak, in wat een boks jy sit nie, maak jy saak, hoe jou omstandighede lyk nie, maak jy saak, hoe groot jou berg is nie, God sê vanmorgen, jy is een oorwinnaar. En ek wil jou vat, nou, Bybeltekst vers 2, wat Ernig ook met ons gedeel het, en dit was Psalm 3 tot 6, maar ek gaan net vir jou hier so lees vers 5 en 6, ek gaan lees het toch by die huis, al jylle Psalm, wat is die mens, dat jy aan hom dink, en die mensekind, dat jy hom besoek, jy het hom weinig minder gemaakt, as een goddelike wese, en hom met eer en heerlijkheid gekroon. Hy laat hom heers oor die werke van die ander, hy het alles onder sy voete gestel. Jy is meer as wat jy nou oor jouself dink. Jy is een oorwinnaar. Die Bybel kom en hy sê ook also, 1 Johannes 4 vers 4, jylle is uit God, my kinders, en het hulle, wie sê hulle? Alles wat teen jou is, alles wat teen jou inkom, jy het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is, as hy wat in die wereld is. So jy kan opstaan. Iemand het eendag gesê, John Schiller het gesê, die gemiddelde mens sien hulle self deur die bril van wat hulle doen. Die booggemiddel is, sien hulle self vir wie hulle is. As jy vanmorgen na jouself kyk, wie sien jy? Wat sien jy? Sien jy my jy op pateet? Jy jou wimpie? Sien wat jy nou in die Bybel gesien het? Ach, jyre, ek is maar een wimpie. Of sien jy vanmorgen die positie wat God vir jou vir my gegee het, en dit is een koning. En dan wil ek vir jou eers een punt noem vanmorgen, om in te kom op een plek, waar jy in oorwinning staat, is nommer 1, neem verantwoordelikheid. Waarvan moet ek aan verantwoordelikheid neem? Ek moet verantwoordelikheid neem, vir my doen, wat ek gedoen het, en wat ek gaan doen. So waar jy jouself nou bevind, in hierdie situasie, is as gevolg van wat jy gedoen het, en waar toe jy gaan, jou destiny bepaal jy. Waar toe gaan ek?
Neem verantwoordelikheid. Nou, maar nou ga jy sê, wow, wacht een bykie, wow. Wat van al die mense sê, kom in seisoene, mense sê, kom in al die, jy weet, ek kan nie help in wat sy omstandighede ek is, he. Ek kan nie help dat my vrou my elke dag slaat, he. Hoor wat sê hier die ou? Jy moet persoonlike verantwoordelikheid neem. Jy kan nie die omstandighede, die seisoene of die wind verander nie. Maar jy kan jouself verander. Jy moet op 'n plek kom en sê, ek gaan nie meer toelaat, ek wil nie meer in die situasie wees, ek wil beweeg. George Washington Carver het gesê, 99% van alle mislukkings kom van mense wat in die gewoonte is om verskonings te maak. Ek moet op 'n plek kom waar ek sê, ek gaan nie meer verskonings maak nie. Maar verskonings trek my net af. Verskonings, dis trek my hele menswees, my hele mindset. Ek gaan nie meer net verskonings maak nie. Laat vaar jou verskonings. En dan moet ek op 'n plek kom waar ek sê, ek neem 'n besluit. Ek neem 'n besluit om vorentoe te gaan. Nee, ek wil nie meer hier wees nie. Hulle sê, alles wat jy vandag ervaar, is die resultaat van besluite wat jy in die verlede geneem het. So ek moet 'n besluit neem, waartoe ek op pad wil gaan. Wat is ook 'n besluit om te sê, ek sit nou maar in die omstandighede en ek aanvaar maar nou net hierdie omstandighede. Ag, dis nou maar die noodlot. Dis nou maar wat oor my kom. So gaan ons nou maar aan die lewe so wit blank. Wat die Here sê, jy is meer as 'n minder as 'n hemelse wese. Ek het God oor jou onder jou aangestel. Jy is meer as wat jy van jouself dink. Jy is nie 'n wipplank ruier nie. Jy is iemand met 'n destiny. Nou wat kan ek aan doen om vooruit te gaan? En dit is wat hierdie Elisa vir Joas sê. Vat jou boog en jou pijle. Jy het 'n boog, jy het pijle. Baie van ons sien dit nie altyd raak nie, en gebruik dit nie. En weet jy, wat is jou boog? Jou boog, wat jy moet span, is jy. Paulus kom en hy sê, ek strek my uit na dit wat voor my is, my roeping. Ek los dit wat agter is, agter. Maar ek strek my, ek span my in. So ek moet myself inspan. Jy is die boog. So iemand anderste gaan nie vir jy die pijle kan skiet nie. Jy moet die pijle self skiet. Want God het spesifieke pijle vir jou gegee. Want elke boog, nou, die singelbewoner is also Darika, skiet pijl en boog. Nou, ek het een keer saam met David gerei na raai, is daar nog ons een bakkevel, is daar een plek waar jy gaan pijl en boog skiet. En toe het ons gaan kyk, elke boog is speciaal gemaakt volgens grootte en al die goed. God het jou gemaakt, specifiek vir jou omstandighede, vir jou roeping, vir jou droom. Ons het hier reg in die begin gepraat van hierdie reeks, waar God het die droom vir jou leven. En om my droom te kry, het God jou 'n pijl en boog gemaakt, wat ingespan moet word, met speciale pijle, wat jy moet skiet. Nou wat is die pijle wat ek skiet? Die pijle wat ek skiet, is die woord van God. God het 'n woord vir jou. Sy woord, wat hy al reeds met ons gepraat het,
Maar dan uit die woord, saam met dit, is daar woord wat God saam met die droom vir jou gegee het. En hy wil hê dat ek en jy die pijle moet skiet. Nou, waartoe moet ek die pijle skiet? Is dit 'n goeie vraag? Jy moet die pijle skiet na die ooste toe. Hoekom na die ooste toe? Want dit is waar die Arameërs vandaan gekom het. So jy skiet die links en regs, ek dink dis baie keer wat ons doen. Jy het ons is so teken happy, ons skiet net, jy weet. Maar daarom moet ek op 'n plek kom waar ek die venster oopmaak. Die profeet Elisa kom en sê vir hom, maak die venster oop. Want jy sit in 'n boks, jy weet nie my wat ek kan doen, jy weet nie wat om te doen nie. God sê vir jou vanmôre, maak 'n venster oop. En dit pas nou mooi aan by vanaand se stuk, nou David. So kom ek jou nou nie geantwoord het nie. Maak 'n venster oop. Daar is 'n venster wat oop gemaak moet word in jou lewe. God skep vensters. Hy bou vensters in ons omstandighede, in ons moeilikhede en in ons siektes en daar is 'n venster, maar jy moet gaan en dit oopmaak. As jy nie die venster oopmaak nie, gaan jy nie die pyl skiet nie. En baie keer sit ons ons omstandighede, sit ons in situasies, maar ons sit met toe vensters. En dan wonder ons, as skiet ons pijle, wat baie van ons preek woord, ons bid woord, maar het bounce terug. Want jy het net die venster oopgemaak het. En elke venster het jou agtergekom, ek wil nie vir die speaker loop, het 'n knip aan. Jy moet die knip oopmaak. En dit is wat geloof is. In die geloof moet ek gaan en die venster oopmaak. Want weet julle wat? Die venster wat God vir jou gegee het, is om te saam met God te droom. God het 'n droom vir jou. Is dit nie amazing. God droom oor jou. Ek wil vir jou tekstvers lees. Wat ons moet doen met hierdie droom? Is Hebreërs 11 vers 13. In die geloof het hulle almal gesterwe sonder om die belofte te verkry. Maar hulle het dit uit die verte gesien en geglo en begroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Ek moet gaan en daai droom wat God vir my gegee het, wat hy saam met my droom, moet ek glo, ek moet dit sien, ek moet dit bely, ek moet dit lees, ek moet dit praat in my lewe. Ek moet elke dag gaan en sê, Here, dit wat jy oor my lewe gespreek het, en saam met my gespreek het, glo ek, bely ek, en ek doen dit. Want sodra ek het bely, sodra ek het spreek, sodra ek het sien, doen ek dit. En jy onthou van die story wat ek vir julle vertel het van Just Do It. Net terwyl hulle van die besoekers, was daar in 'n kerk, 'n selgroep, en hy sê, ergens in die Bybel staan daar, dat ons moet dit net doen. Just do it. En die ander sê, wow, nee. Dis Nike se logo. Hy sê, is dit Nike se logo? Maar dis net so waar, so dit kan net so wel in die Bybel gewees het. Just do it. So ons moet, wanneer ons het sien, wanneer ons het glo, wanneer ons het praat, moet ons opstaan en dit net doen. Is waar die taie die teer tref. Maar hoe baie van ons sit met drome in ons levens. Ons het nooit op die plek gekom waar ons opstaan en het leef nie. En Miles Monroe het eendag gesê, die mees potensiale plek in hierdie wêreld is die begrafplaase. Want in die begrafplaase lê daar Einsteins, ander presidente, en al hierdie mense wat drome gehad het, en die drome saam met hulle gesterf het.
ander God 'n woord bring in jou lewe, sal die woord altyd 'n woord wees wat oorwinning bring. Want God se woord is 'n swaard en 'n byl. Hoor wat sê die Bybel daaroor, Jesaja 49 vers 2. En hy het my mond gemaak soos 'n skerp swaard, in die skaduwee van sy hand het hy my verberg, en hy het my in skerp pyl gemaak, in 'n pylkoker my weggesteek. God gee vanmôre vir my vir jou 'n skerp pyl en 'n swaard. En ons moet dit gebruik. Ons het al die ammunisie om te kan gebruik om in oorwinning te kan leef. Dan het laaste wat ek wil noem, is, hy sê vir hierdie koning, jy moet die pijle vat en jy moet het slaan. En hierdie koning het gegaan en het 3 maal geslaan. Want, ek dink, hy het sêker maar gedink, wow, sêker maar nie 1 keer kom slaan, maar 3 maal. Nee, jy weet, dit wat my dadelijk gedink, toe hulle dit al oorpraat aan die story van, wie was het wat vir die koning gesê het, hy moet 7 maal in die rivier gaan duik? Dit, jy weet, jy doen seker goed, het lyk seker, jy weet, dan moet jy met die pijl gaan staan oor voor jy manne, jy weet, bang, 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 dis ons voel. Maar God gee een specifieke opdrag, en van die profeet af, slaan die pijl, en wat gebeur, omdat het net 3 maal geslaan het, verloor hy die battle, want hy moes het tussen 5 of 6 maal geslaan het. En wat God daar vir ons wil sê is, God gee vir ons een passie, ons kan nie goed doen, ons kan nie ons droom leef nie, ons kan nie uit die box uitkom, as daar nie meer passie is nie. Die gemeente kan nie groei nie, die gemeente kan nie vooruitkom, as daar nie passie in belewe. Maar dan raak het net een dooie organisatie. God nooi ons uit om passie te hê. Want passie bepaal sukses. Hoe jy passievol gaan wees. Hoor wat sê Napoleon Hill sê, weak desires bring weak results, just as a small amount of fire makes a small amount of heat. So hoe ek passievol gaan wees, gaan bepaal, hoe my gesindheid oor die lewe gaan wees, gaan bepaal over hoe ek voorentoe gaan. En hoe wat sê die ou, en ek mag spot, julle weet ek mag spot my gestemnis, want ek is gestem, ne? Maar hoe wat sê een nou oor gestemdheid? Hy sê, die enigste gestemdheid in die lewe is 'n negatiewe gesindheid en houding. Dis goed, nee. En David, jy wat nou, Christopher, wat ook aan pijlskool was, as jy gekyk na gestemdheid, dan kyk jy eindelijk na die ookies om te sê, jy is nie gestemdheid, maar daar is soveel ander mense wat eindelijk grote gestemdhede dra, die negatieve gesindheid. Maar negatieve gesindheid verlam jou. Dit maak dat jy nie niks kan en wil doen nie. Nou as jy alles verloor het, en alles, het jy alles niks nie, dit wat jou geuitheid uitbring, is om gesindheid en 'n passie te hê, want as jy 'n passie en gesindheid het teenoor God, kan hy vir jou uitvat. En dit was nogals vir my een baie nice ding gewees, die Ernest vertel oor, was het hy self, ek kan nie onthou nie, by een tattoo plek gegaan het en hy het een tattoo gesien het. Ja, was hy self. En hy het een tattoo gesien, just lose it or sweet. Born to lose, daar sê, en Peter gesê loser, maar ok, born to lose. En hy het gevaar vir die ouma, maar die ou kan ook nie eilig Engels so goed praat, hoe kan jy een tattoo op jou sit om te sê born to lose? Toe sê die ou, before tattoo on body, tattoo on mind. A
En dit is baie keer wat ons doen. Ons dra tattoos op ons gedagtes van mislukking, van nie hoop nie, van nie passie nie, van nie droom nie, van nie aan kan gaan nie. Ek wil vir jou vanmôre aanmoedig dat ons sal opstaan. En hulle het nou met ons 'n proclamation, ek sal volgende week my proclamation met julle doen, van om te sê, ek is iemand, ek het 'n liggaam, ek het 'n verstand, ek het oë, ek het 'n mond, ek het 'n hart, ek het hande, ek het voete, ek is, ek staan, maar ek laat ook gebeur. Dit is alles in gesteldheid van wie en wat jy is. En ek wil vir jou vermoe aanmoedig om vermoe op te staan in geloof en te sê, Heere, ek gaan pijle skiet. In die geloof gaan ek pijle skiet. Want daar is soveel meer wat God vir my instoor het as hierdie omstandighede waar ek myself in bevind, as hierdie siekte wat ek elke dag in my lichaam dra, as hierdie financiële probleme wat ek so sorg op my dra, as hierdie verhoudings waar ek in is, ek sê nie my miskien nie, asjeblief, maar om het recht te maak, skiet die rechte pijle, nie rechtig pijle na die man toe skiet, ons soek nie een pijlmoord weer nie, maar dat ek die rechte pijle sal skiet, so dat die rechte resultate in my leven sal kom. Vir hierdie gemeente, maar vir my eie leven ook. Want God het soveel groter vir my en vir jou in gedagte. Heere, vanmorgen kom staan ons hier so. Ek weet nie, ek ken nie allemaal so omstandighede en ek ken nie wat allemaal so levens altyd aangaan nie, maar ek ken, ek weet. Maar vanmorgen staan elkeen voor u om die rechte pijle te skiet en ons kom in die geloof, ons span die boog en ons skiet die pijle in die ooste, in die weste, in die syde, in die noorde. Jy, ons roep dit wat God vir ons in stoor het, roep ons na ons levens toe, want ons skiet het, ons ervat het, ons ervaar het, ons klim uit die boks uit, jy, wat ons vasthoud, en ons maak die vensters oop van ons levens, so dat daar vir ons oorwinning vanmorgen kan kom. En daarom bid ek vanmorgen, dat die oorwinning is nie ons in nie, maar Christus wat in my is, wat groter is hy wat in die wereld is, is hy wat in my is. Jy, daarom kom ons, jy, en sê, groter is hy, is ek jy, wat nie is in my, is hy wat in die wereld is, en ons kom in opstaan, ons kom in staan, nie op ons eie woord nie, nie op ons eie kracht, maar op die woord en kracht van Jesus Christus, en ons skiet die pijle in die rechte richtings in, jy, maak ons oor oop, maak ons levend oop, so dat ons altyd die rechte proclamaties sal kan maak, die woord van God in ons levens, en ek spreek Godse woord in elkeen se lewe in hierdie oggend, dat ons in oorwinning sal uitgaan. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. En die gemeente sê, Amen.